Hey guys, what is good, man? Ek is terug met 'n nuwe kind of a sit down chat, maar ook 'n vlog. Ek het 'n announcement om te maak. Ek kan finally dit hardop sê. Ek is ingetrou met Rappie. Dit was on the lowdown vir 3 maande. Maar nou finally het my eerste episode ge-air. Dis my best friend. Best friend. Dit is belangrik. So kom praat nie so. Want jy weet mense met geld. Ek het maak jou kous. So ja, my karakter se naam is Nesie en ek's flippin opgewonde om deel van die span te wees. So basically gaan hierdie video julle net bietjie vertel van wat gebeur op stel en hoe dit werk om op stel te wees en om 'n aktrise te wees. Ek wil julle 'n bietjie van 'n behind the scenes look gee, want ek geniet dit altyd om ander akteurs se behind the scenes te kyk. So ek wil vir julle 'n bietjie insig gee van hoe dit lyk op 'n kykNET sepie. Okay, Hannes is besig om moeilikheid te maak. Marissa, die director, het gevra vir fancy cocktails en hy maak nou super common cocktails vir die twee karakters. En ons gaan nou sien wat Marissa se reaksie is. Common cocktails. Ek het nie geweet mens kry common cocktail nie. Nee, my brief het gesê nie common cocktails soos die pompom se cocktail. Het dit? Ag nee. Laat ek hom nou sleg voel. Elvis feature full on hierson, hoor. Nou ek wil 'n bietjie vertel van wat gebeur op stel. Okay, so jy gaan in, jy kry 'n call sheet die dag voor die tyd of 'n week voor die tyd, eintlik. Maar jy kry jou tye wat jy moet op stel wees die dag voor die tyd. En sê nou maar jy begin 7 uur die oggend, dan sal jy incheck by produksie dat jy gearriveer het op stel. En dan so 15 minute later sal jy dalk geskeduleer wees om wardrobe toe te gaan. En dit is baie cool, want jy het jou eie dressing room en wardrobe is al klaar opgestel in jou kamer en jy trek net aan vir jou karakter daai dag en soms deel jy 'n kamer of 'n dressing room met iemand. So dis lekker om met jou maatjies op stel 'n dressing room te deel. Is baie baie. Wat doen ek met my flippin lewe? In elk geval, na wardrobe, na jy aangetrek het, dan sal jy 9:50 make-up toe gaan. Dit sal seker soos 15 minute na dit wees. So dan 7:30, 7:45 sal jy in make-up wees. Ek is omtrent 45 minute in make-up, dit hang af wat hulle moet doen. But don't cry for me, 'cause everyone knows you reap what you sow, my darling. Yeah. I can't even look at you. Would you look at the space just next to your feet? The wood is warping, the lines distorted. This house is on fire, woo, burning the tears right out my face. What the hell did we do? Tell me we'll make it through. 'Cause he made it easy, easy. Please don't leave me, don't leave me. En dan kom ek daar uit, so sê nou maar ek het 7:45 ingestap, kom ek 8:30 daar uit. Dan gee hulle jou nogals tyd, of hulle gee make-up tyd, dan 9 uur sal jy dialogue hê. So dialogue is baie baie cool. Jy sit met 'n dialogue coach daar. Ons dialogue coach is Francie, sy is ook 'n aktrise. En jy sit en jy run die scenes van die dag wat jy in is met die ander akteurs, met jou mede-akteurs wat saam in die scenes met jou is. En dit Sy maak net seker dat jy jou sien, ek word dialogue coaching. Sy maak net seker dat jou artikulasie reg is en dat jy weet, jou woorde ken en dat jou beklemtoning reg is. Al daai soos tegniese dinge van hoe jy praat, maak sy net reg en net bietjie en dan na dit, na jy gerun het en seker gemaak het jy is op dit met al jou scenes, dan sal jy wag om stel toe te gaan. Ja, ek kry gewoonlik soos 'n koffie of snacks. Daar's 'n green room, so daar's skerms oral op die stel waar jy kan sien wie skiet en watter scene skiet nou. En dan is my scene, hulle kondig dit af soos letterlik soos in 'n lughawe, soos ek kan nou nie. Moving on to scene 10310. Nesie, die ander is saam met my. Botti, Magda, please go to set. Wat anders sal hulle sê? Extras. Ek weet nie. Maar dis soos 'n lughawe. En dan is daar ook, behalwe vir die werk, is daar baie baie lekker tye op stel. Almal opgetroud is net soos letterlik soos die nice mense. Ek het dit nog nooit in my lewe ervaar. Kyk, hierdie mooi man. Ek het sulke lelike lak. Okay, terwyl ek nou probeer vriend. Ooh, kyk hierdie mooi vrou. Ooh. Nee, ek gaan 'n vlog maak, maar ek gaan dit vir jou stuur voor ek dit post. Kyk hoe die producer stress, die mooi producer. Ek gaan komplimente inwerk. Oeh, David, dis my vlog wanneer ek eventually mag op die TV wees. En ons het pizza nou gekry. Gaan ons gaan kyk. Oh, kyk hierso. Kyk daai mooi man. Ons het sulke mooi mense. Ooh. Stop it. Stop it. My channel het nog nooit models opgehad nie. Yes, look it. Kyk hoe. Kyk hoe mooi is dit. Ek gaan na die pizza toe. John. Dis in 'n fotoshoot, dis laat in die aand. Kyk buite. O, daar's my love interest. Ooh, ek kan nie zoom nie, maar kyk hoe hot is hy. Ja, kyk net wat dit is. Ons is so opgewonde. Kom ons gaan kyk na die mooi mense. Daar's Natasha Jacobs. O, daar's daai schmodel weer. Kyk hoe mooi. Kyk vir Christel van der Berg. Oh. So ja, dit is die video. Ek hoop julle het dit geniet. Ek wou julle maar net vertel op my channel dat ek in getraumaterapie is en dat julle moet uitkyk daarvoor. Ek is regtig, regtig baie dankbaar vir die geleentheid en vir die ervaring wat ek op die oomblik tans ervaar. Ja, soos ek sê, as aktrise is dit vir my 'n huge stepping out of my comfort zone en dit is vir my baie cool. En dit is ook vir my regtig lekker dat al my karakters altyd bietjie comedy inbring in 'n storie van drama en dat hulle die comedy relief is. Ek love dat julle ook, ek het gesien 'n paar van die reactions is julle almal het gesê, "Oh, dis die meisie van Hoofmeisie" of "Dis die meisie van Erfsondes" of wat ook al julle my van onthou en dis baie baie cool dat julle my loopbaan ondersteun. Ja. Anyway, ek hoop julle het 'n lekker dag verder en check Getrou met Rappie uit, man. Dis lekker daar. Dit is baie lekker daar. Ek geniet dit. I thought Okay. I would be good by now. I'd have it figured all out.